Ons het laasweek begin met een reeks waar ons praat oor Jesus en Jezus radikale stories. En ons gaan praat vandag oor een van Jesus en Jezus radikale uitspraak wat hy gemaakt het. En as jy laasweek sê, as jy enig gemis het, dan kan jy luister as jy wel opgelaai is op YouTube. En vandag gaan ons kyk na een van Jesus' radikale uitspraak, dit is van sy eerste preek, Lukas 4 vers 18 en 19 sê, die gees van die Heere is op my, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is, te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig, en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is, in vrijheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Heere aan te kondig. Nou, dit is baie mooi, toe Jesus het gesê het, en as die mens het lees, is het so, wauw, dit is Jesus die eerste preek wat hy gepreek het, en hy kondig hierdie mooi belydenis, mooi story aan, maar dit was nie so mooi nie. Want ons gaan bietjie in diepte kyk, is een van die radikaalste woorde wat Jesus gespreek het. En hy gaan vandag een preek bring wat jy nie gaan wil hoor nie, maar Jesus het dit gesê. So, bly by my. Nou wat hierdie tekstvers sê is, Jesus het 'n aankondiging gemaak, en natuurlik kom dit ook voor Jesaja, waar dit staan, maar hy het 'n aankondiging gemaak, iets wat aangekondig word, buiten tyd, buiten ritme, buiten orde. Want dit wat hy hier aangekondig het, is nie, hy mag het nie gedoen het nie. Net soos as mens nie, want hulle het nie geweet, hy is die Messias, maar hy kondig hierdie aan as God. En nou kom hy en hy keer die appelkar heeltemal om. Wat kom praat hy? Hy kom deel God se hart. Nou God se hart is waar die wortels van God se koninkryk diep ingegroei lê. En dit is, Godse plan is nog altyd dieselfde vir my en vir jou. En dit is om ons mens, om hom te ken as mens. Om saam met hom, om hom lief te hê en om te volg en wees saam met hom te kan wandel soos wat Adam en Eva in die tuin saam met hom gewandel het. Is Godse plan met my en jou. En hy wil graag hê dat ons in die perfekte harmonie saam met hom sal beweeg en sal leef. Maar, hier is dit nou, God se koninkrykswaardes is anders as wat ek en jy daagliks gewoond is. Hy kom en hy keer die hele waardesisteem onderste boom. Iets wat, soos het julle al gehoor van een boom met die naam van Baobab. Het julle al gehoor van sy boom? Het is een groot boom, jy is recht. Het is een groot boom, maar wat die boom Baobab besonders maak, is dat sy wortels bo is en sy takke onder die grond. Gaan Google het maar hoor, ek het hom gaan Google. En dit is precies wat God nou bezig was om hier te kom doen met sy uitspraak. Hy keer die hele boom om dat sy wortelspoor is en tak onder. Want ons as mense in hierdie wereldsysteem is gewoond aan een sekere manier en van doen en later en hy kom en hy keer het om. En hy sê, dis iets anderste. Jy wat gewoond is om so te leef, dis hoe ek wil hê, dit moet wees. En hy kom en hy sluit in die wat ons uitsluit.
En hij loopt op pad samen met die wat ons verwerp. En hij kijkt weg wat ons als mensen niet recht krijgt. God is niet machtsbeheer. Die mens is. En hij komt en komt voor onder ons heen. Om voor ons te wijzen wat liefde, wat securiteit en wat waarde is. En hij kondig iets, hier soos het een baie belangrike ding aan. Buiten dat hij kondig aan dat dit die tijd is dat gevangenis vrygelaat word. Dat dit die tijd is dat daar stel aan blindes gegeen word. Dat dit die tijd is dat die wat gebroken is heel gemaakt word. Maar hy kondig iets aan wat baie belangrijk is. Hij sê, hierdie tijd, dat is wat hij niet mag doen, is nou die tijd van die ongename jaar. Je kan het anders stel, en dit is om te sê ook, dis die genade jaar van die Heere. Nou, die feestjaar, of je kan sê, dit is die feestjaar. Nou, as jy nou een bietjie gaan navorsing doen, dat word dit, feestjaar was een vastgestelde tydterme wat een cyclus was. Nou wanneer dit een feestjaar was, hulle sê dit is elke 7e jaar wat dit plaasgevind het, was daar rus aangekondig. Dit beteken, as jy nou een landerij vir 6 jaar bewerk het en geoes het en al hier goed, vir die 7e jaar moet dit rus. So jy moet rus. En dan word jy vrygeskeld, hoor mooi, van alle skuld en al belasting en al die goed wat jy nou moet betaal daar die jaar. Was in die 7e jaar. Maar, hier is nou iets wat ons nie nou wil hoor in die tyd nie. Elke 50 jaar moes jy van jou grond afgaan en jou grond teruggee aan die oorspronklike eienaar. Is wat gebeur. En dan kom daar hy aan en hy sê vir ons hier vandag in Suid-Afrika, ek kom daar 'n feestjaar aan in jou lewe. Ek wil my grond teruggee, nie. Ek wil nie my besitting vir waarvoor ek so hard werk net een kant sit, he? En vir iemand gee wat dit nie verdien, he? Wat sê Jesus hierso? Is een radikale boodskap. Hy sê vir my vir jou, dit beteken nie, hy sê, jy mag nie gewoon besit nie, dit beteken nie, hy sê, jy mag nie eiendom hê nie, dit beteken nie, hy sê, jy mag skat hê nie, maar hy sê, op aan die kop, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Moet nie skatte hier op die aarde by mekaar maak nie. Soek eers die koninkryk van God en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Maar wat doen ons? Ons bou eers die skatte. Ons maak eers al die eiendomme by mekaar. En hoor nou mooi, ek gaan dit nou sê. In die naam van Jesus. Bou kerke, bou huise, pastoor, dit sê, bou huis. Ek benei jou, pastoor, die Heer is goed vir jou. Wat het Jesus? Hy sê, nee. Ons moet nie ons vastmaak aan dinge van hierdie wereld nie. Want as jy jouself vastmaak aan die goed van hierdie wereld, is jy niks, is jy nutteloos vir God. Want Godse koninkryk is nie van hierdie wereld nie. Daarom kom Paulus en hy sê, ek is nou maar tydelik in hierdie wereld in. Ek het 'n tent wat ek hier opgeslaan het, maar ek verlang na die ewigheid. Ek verlang na daar waar my skat is. En dit is hoe ons moet leef vandag.
dat wanneer ons hier is, ons sal leef nie volgens die waardes van hierdie wereld nie, maar die waardes van die feestjaar wat Jesus aangekondig het. Kan jy nou verstaan hoe kom die eerste kerk so maklik hulle goed onder mekaar begin uitgeef? Kan jy verstaan dat hulle so maklik gegee het vir Godse saak? Want hulle het geleef in die feestjaar wat Jesus Christus aangekondig het. Jy is nie ryk met 'n klomp besittings hier op aarde nie. Maar jy is ryk as jy belegging in God se koninkryk gemaak het. So moenie vashou aan al hierdie goed nie. Maar laat daar hervorming, dis mos nou die buzzword, in jou lewe plaasvind, nie die korrupte politici en mense wat dink hulle weet alles nie, maar laat daar 'n vorming in jou lewe plaasvind deur Jesus Christus, 'n genade jaar wat hy aangekondig het in ons lewens. Sodat ek en jy waarlik, waarlik vry kan wees. God, jy weet, dit het my lang gepla, dat toe ek nog deel was van die die nominaties en al die goed, hoe ek vir jou had geval, Here, hoekom voel ek die vry nie? Want die woord sê, as jy in Christus is, is jy waarlik vry. Hoekom voel ek die vry nie? Opdat baie van ons is besittings, een slawe van goed in ons lewens. Ons is slawe vir ons eiendomme, vir ons besitting. Ons is slawe aan die systeme aan wat ons behoort. En Jesus Christus kom en hy sê, ek kom om vir julle genadejaar aan te kondig. Hoe lyk een feestjaar in Jesus' termen. Dit is een anderste economische stelsel. Jy leef anderste saam met Christus. Jy doen anderste saam met Christus. Jy word nie makkelijk en nie so uitgeput en uitgebrand nie, as jy in Jesus Christus sy feestjaar en sy rusttydperk leef. Leef ons nog steeds daarin, ja, want Jesus Christus het dit aangekondig en hy het dit nie teruggetrek nie. Maar waarom is ons so uitgeput en so uitgebrand en is ons nie so lus meer vir hierdie lewe nie? Dat ons nie in die ris feest van God leef nie. Ek het nie al die antwoorde van grondhervorming, slawernij en die uitdagings van die lewe. Ek het nie antwoorde. Maar al antwoord wat ek vir jou kan geef, van wat Jesus vir so praat, sy radikale bestuurstyl, is dit, as jy my volg, as jy my volg, as jy my eerste stel, waarlik eerste stel, daar moet ons hier liekie, dit knie hier liekie vir jou dat sê, en jy dit makkelijk gesê, ja, ek het die gouwe kalf voorgehou, maar ek wil na ben jou, maar is ons, is het werkelijk waar. Volg ons werkelijk waar Christus in alles wat ons doen. Want as ons werkelijk waar Christus sal volg in alles wat ons doen, sal al hierdie twak van die wereld nie vir ons beïnvloed het. Sal ons werkelijk waar hierdie mense wees wat een verskil maak waar ons leef.
Want Here, ek is nie deel van hierdie wêreld nie. Daarom sê Paulus, hy sê, ek kan nie wag om een dag saam met God te wees nie, maar ek is hier ter wille van julle. Skryf hy. God nooi ons, Jesus nooi ons, en hy sê, kan ek jou lewe omgooi soos 'n boom? Kan jou wortels maar bo groei en jou takke onder? Sodat jy waarlik lewe kan hê. Sodat jy waarlik ingeskakel kan wees by dit wat God vir jou en vir my beplan het. En wat is dit? Kom ons gaan weer terug, wat is God se hart? Sodat sy koninkryk in jou lewe volmaak baar kan wees. En ek wil afsluit. En dit is hoekom daar so iets soos nagmaal is. Hy het dit moontlik gemaak sodat daar waarlik vryheid in ons lewens kan wees. Hy nooi vir my en vir jou deur sy kruis dood dat ons vry kan wees. Hou op stres. Hou op al die tydelike goed najaag. Kom skakel in by die feesjaar. Want deur sy kruis het al vir my en vir jou vryheid gekom. Jesus nooi vir my en vir jou om so 'n lewe te leef. Here, baie dankie dat U betrokke is in ons lewens. Ja, Here, is goed in ons lewens wat gebeur wat ons nie verhoud nie. Goed wat ons gedink het in so'n manier moet plaasvind, is goed waarvoor U net nie so belangrik ag nie. Want wat ek voor belangrik ag is dat ons ingeskakel, ingeënt sal wees in U koninkryk. Sodat my lewe nie afhanklik is van rondom my gebeur nie, maar dat my lewe afhanklik is om ingeskakel, ingeënt te wees in Jesus Christus. Bid ek vandag, Here, dat waar ons hierso by die nagmaaltafel gaan sit, en die nagmaal 'n werklike betekenis vir my sal hê, juis in hierdie tyd, dat ons nie gehervorm word deur wêreldse denkwyse en uitsprake en al hierdie goed nie, maar dat ons werklik gehervorm sal word deur die bloed van Jesus Christus. Dat ons burgers van God se koninkryk sal wees. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.